episode van die podcast. Vandaag is een speciale episode. Dit is een solo cast. En ons gaan net bietjie so raak. Ek wil net vinnig vir Appel hier iets in my oor sê. Ek kan myself nie lekker hoor nie. So net vir Inkes. Ek kan myself nie lekker hoor nie. Okay, asseblief. Okay, daar waar ek myself nou. Dankie. Ja, ek gaan so nou en dan af en toe praat ek met my producer babe, Appel. So as julle sien, hy is nou deel van die episode. So hierdie gaan, ek dink dit gaan fucking fun wees. So welkom met nog 'n episode. Ek is bly julle het ingetune. Op hierdie episode gaan ek gaan julle vertel waar ek was die laaste paar dae en dan het ek 'n paar lekker current events waar ons kan praat. Ons gaan Tesla het een van het, of Elon Musk het basically 'n joke gemaak op Twitter. Ons gaan 'n bietjie oor Ghislaine Maxwell praat. Ons hier's 'n paar lekker topics. So ek waardeer, dankie dat julle ingekom het of ingelog het en na die podcast kom luister. Eerstens wil ek sê, as ek bietjie afrig lyk, ek was vir my eerste shot gewees gister. Ek was vir die Pfizer vaksin gewees en ek het maar gegaan vir my areas. Ek weet met hierdie fucking issue, maak nie saak wat jy sê nie, jy gaan either or ene van die kant afbis. So ek worry nie, soos ongelukkig, ek voel, of gelukkig, ek voel 'n fok. Maar ek weet soos, as jy nou sê, jy gaan vir die vaksin, dan sê jy nou een skaap, dan sê jy nou, ek gaan nie vir die vaksin nie, dan sê jy nou een van die conspiracy theorist, en as jy net een vraag vraag, dan wil jy allemaal doodgaan. Ek weet, dit is nou een sensitive topic, en net so vir reference, dit is vandag die 2 December, dit is wanneer ons nou hierdie record. So, as al nou enige iets niet uitgekom het, na gerekord het, asjeblief, nou nie my accountable hou, of wat ook al nie, dis fokker, ek praat nou van die 2, okay? So, dit ek nou besluit, ek gaan nou vir die vax gaan. En om eerlijk te wees, ek was bang gewees. Ek was nogal nervous gewees, maar ek het persoonlik, het ek maar gedink aan my ouers en goed is, hulle wou graag gehad het, ek moes dit kry. Toes ek soos, okay, ons vat nou maar een vir die span. Ek wil hee, hulle moet fine wees, en obviously as ek een deel kan doen om het fine te, of as ek een deel aan kan speel om hulle fine te laat wees, dan sal ek het doen. So, eerstens, ek het met die apteek waarin toe ons gegaan het, ek het gedoog, want ek toch nog geheel, okay, maar obviously, jy moet registreer voor die tyd, maar toe praat ek met die apteek en goed, en ek wou toe uitvind, soos, of ek nou moet registreer, want met my registratie, een van my ou nommers was al opgewees, so elke keer, as ek nou geregistreer het, dan stuur hy die boodskappe, na een nommer wat ek hier fucking ken nie, maar, so toe was het nou freak show, en toe bel ek na die apteek, en hulle sê, nee, is fijn, jy kan inkom, en goed, en ons gaan toe in, gelukkig was die rij en dan nie so bezig nie, maar, okay, laat ek nie eens hierdie prentjie vertel, ons staan toe nou eers in verkeerde rij, en ons is, ek en my girl, ons het sommer saam gegaan, en, die persoon recht voor ons, dit is nou net vir reference, daar was een persoon recht voor ons, en toe vind ons uit, ons verkeerde rij, en ons skuif toe na een ander rij toe. En soos ons nou eventually voor in die rij kom, toes die persoon wat voor ons was, ook voor by die til, soos recht langs ons, daar was soos een wall divider type ding, en obviously, mens luister ons maar allemaal sy gesprekke af, en goed, mens is ons maar nuuskierig. Want ons wacht toe nou vir hulle om die goed te confirm op die computer, so ons praat nie eindelijk hier, ons is nervous. So ons, op ons fucking plek, ons bly stil, en toevallig, toe hoor ons nou wat hier langzaam aangaan. En die vrou, die apteker, of ek dink is die woord, apteker, Appel, dis mis apteker, of apteekster. Ek dink is apteekster. Ja, en sy praat toe met die persoon, en sy vrou, het jy toe vir jou COVID-toets gegaan en goed is. En die vrou sê, ja, sy het eergister gegaan, dit was eergister of gister, ek kan nie precies onthou nie. En toe sê sy, ja nee, dit het positief teruggekom. Toe staan ek en my girl en ons kyk so vir mekaar, ons is soos, waar the fuck gaan nie aan? En even die apteekster was toe soos, girl, jy moet fucking uitgaan, is teen die wet om hier te wees. Want ek meen, even by die apteekster vandag, jy kan ons daar aankom en dan sê vir hulle akkoord dit en dat, en sê net, ek het positief getoets en dan help hulle jou nog steeds. Maar die fucking asshole het toe ingegaan en sy staan daar reg langs allemaal en ek meen in apteke die majority van die mense, of specifiek die een waar ons was, daar was baie ou mense in goed is en ek meen, fuck, mens, dink ons nou bietjie verder as dit, so dink aan die fucking ou mense in goed is en ek weet nie, ek kan net nie geloof iemand is so dier die kaak nie, maar
Dat het toen nou gebeur. So, toen is ons nou klaar half geskok, nog voor ons naar die tweede vloer toe was waar die vaccin is, toe is ons het nou geregister en ons besluit op die Pfizer. Want die kon kies tussen die J&J en die Pfizer. En ons kry toe ons tickets en alle goeders en ons gaan toe op, ons is nou trappe, ons klim. En ons gaan sit in die rij was daarom nie so lang. Ek moet sê die hele proces het nogal actually vinnig gegaan. Beter as wat ek gedink het. Ek het gedoog, mense is mis maar gewoond aan lang rye en alles is maar de mekaar en goeders. En het was actually heel goed geweest. En ons sit toe in die rij en ons kom toe eventually by ons vaccine uit, maar ons is fucking nervous, John. Mens, hoor ons nou al die goed, ek weet helft van die goed is nie waar nie, en goed is, maar jy kan nie help nie, jy is nog steeds nervous. En ek is toe voor in die rij, my girl was net langs my, en ek gaan toe eerste in. Nou, try ek half cool like, soos, obviously, ek wil ons nou nie soos een wank like nie, en meanwhile, hulle vat toe my bloeddruk en goed is, en dit was tol soog, en hulle spuit my toe in, toes my bloeddruk nog fucking hoor, maar dit is obviously net van stress. En nou, een ding wat julle moet besef, ek dink van die mense wat nou al na die podcast luister, weet, ek is soos 'n super anxious persoon, soos ek dink altyd ek gaan dood, of fucker, as ek iets voel, dink ek gaan nou peg. En ons kry toe, ek kry toe na die inspuiting en getus, ek moet sê, dit is nie as bietjie seer gewees nie. Maar, hulle vat toe my bloeddruk nog een keer, toe ek opstaan, dog ek my arm is dood. Ek dog my arm is fucking dood. Nou, obviously, soos ek uitgaan, kom my girl in, so ek kan nie nou sê, hoorie, ek voel niks, my arm kan nie beweeg nie. Meanwhile was my arm fine, dis net in my kop, het ek gedoog, okay, hier is nou fout. En sy gaan toe ook van weg sien, en sy was sharp, en, maar sy sê ook, sy was lekker nervous geweest toe hulle aangespuit het. Maar soos ek sê, mens kan ons nie help nie, dus mens is maar fucking nervous, is iets, ek meen die laatste 2 jaar, so freak show vir ons allemaal. En ons is toe op pad huis toe, ons het gauw eerst een koeldrank gaan kry, want ek was moerdors, al voor ek vir die fucking vaccine gegaan het, en toe gaan kry ons gauw een koeldrank, en toe klim ons in die kar en rij. Maar nou, soos ek bestuur, nou, vir die mense wat kyk, ek het nou my hand op die stuurwiel, nee, maar nou, soos ek bestuur, dan beweeg ek nou, obviously, 2 hande, ek gooi 10 en 2, gul, en ja, joke, maar soos, nou met hierdie hand, nou, in my kop voel ek, iets fout met hierdie arm. Ek weet nie wat nie, maar daar is iets fout. Nou beweeg ek heeltyd my hand so en my vingers en goeders en net om seker te maak, ek voel nog iets. So daar is, sodra ek nou nie meer my vingers kon beweeg nie aan my kop, dan is dit nou verby. Dan die vaksin my nou gevat en dis verby. As julle daai hoor, dis ek wat 'n sluk van my drink vat of ek vang 'n paf van my wyk. Man, anyway, ons gaan toe nou huis toe en alles en ons is heel sharp en goeders. En vir oggend toe ek opstaan, toe dog ek fucking The Rock het my gelami op my linker bicep, want dit was pus hier. Soos, check, hierdie arm, ek kan hom hoog oplig, alles, hierdie arm, fuck, soos, as ek hom so lig, is dit pus hier. En, ja, ek het vergeet om te sê, ons het toe vir die Pfizer gegaan, maar toe ons nou boe was in die rij, toe vind ons nou uit, as jy met Johnson & Johnson net een vang, dan is jy fully vaccinated. Toe dacht ek myself, ach fuck, hoekom het ons die ere dit gekeem? Ek het nie geweet nie, ek moet nie geresus nie. En toe ons nou uitvind of ons het al boe kan verander, sê hulle nee, jy moet terug afgaan en dan dit daar verander en goed, en toe sê ek soos, ach, okay, nee wat, kom ons vang maar net hierdie en ek dink is dan 6 weke of iets, dan vang ek die tweede een en dan is ek nou fully vaxxed. Sorry, ek wil net seker maak, die ding lag jy uit nie. Maar, ja, so dit is nou maar eindelijk hoekom ek die Pfizer gekryd. Maar anyway, ons kom, en so, voor ochtend, dus my arm nou seer, en weet jy wat, julle gaan my nie glo nie. Een van die snaakste goed het gebeur voor ochtend. Ek poep soos een normale mens. Soos elke nou en dan gooi jy een winkie en sulke goed. Maar voor ochtend kon ek nie ophou poep nie. En dit is lang poepen, nee. En daar dan toe dacht ek, iets is fucking fout. Ek ken ons jou lyf. En ek gaan soek toe tot op Google. Ek het dit gesearch, girl. En hulle sê toe, daar is mense wat het gekry het. Een side effect is soos heavy poepen. So ek was, basically my oggend was die. Nie so nat nie, maar dit was basically, dit is die selfde punt. Maar anyway, soos toe Jenny, en toe sê ek vir my girl, soos,
toen vraag ik al vandaag, zo die dag, toen zei ik, hoor, het jy ook zo gepoep? Soos wat? Maar zij voelde nou weer een beetje ziekelig. So sy het nou weer die deel gekregen. En ek fucking vang net air waar ek gaan, want ek poep net die hele tijd. So, dit was weird. Want soos ek meen, wie de fuck zou gedink het, poep, gaan een side effect wees, of een side effect, of wat? Een nieuwe effect, of wat ook al die woord is, wees van die vaccine. Nou weet ek of het alles in my kop is, maar soos ek sê, ek ken my lyf, ek gooi een average amount of poepe een dag. Maar vandag was... Jezus, die poep is gruis. Maar vandaag was net soos abnormaal wild geweest. So, ek wil julle maar net waarsku. As julle een storm loskak die volgende dag, of poep, weet net, dis die vaccine. Ek wil net julle allemaal gerust stel en laat weet, dis die vaccine laat jou poep. En moet nie worry daarover nie, okay? So, ja, dis my vaccine story. En ek tal nie denk of ek iets gemis het met die vaccine en goed is. Maar ek het dit nog gekry en ek het gepraat over my anxiety. Ek dink ek het die hele vaccine. Ek wil nie te veel praat oor COVID nie, want nou is alweer een nieuwe variant en Suid-Afrika is gefok en blok oorals en ek dink wat allemaal is bietjie gaat voor COVID. Ek wil net gepraat het van my vax experience. En snaaks genoeg of ek weet nie. Ek sal nie sê wie dit is nie, maar hierdie persoon, ek het gister ook met hulle gepraat en ek sê toe so hulle soos ek het toe nou gegaan eventually. Maar ek was moer nervous. En die persoon sê ook, hulle was net so nervous geweest. Hulle het even die mense soos hulle familie laat weet, waar hulle gegaan het vir die vaccine en waar hulle gepark het, vir as een keer iets gebeur. Soos ek sê, ja, nee, dit is basically echt geweest. En gelukkig was my goals op, so nou moet ek mis nou maar try cool wees en goed is. Maar, ja, dit was stressvol. Ek weet nie of julle dit dieselfde gevind het nie, maar, as julle het, laat weet my bietjie in die comments en shit. Soos, of julle ook so gestres het, want ek kan seker nie die enigste mense wat so gestres het nie, maar ja, laat weet. En nou kom ons, ek weet ons nou bietjie laat, maar bietjie Black Apple, het jy geparticipate in Black Friday? Nee, Jesse bro, ek het dit heeltemal gemis. Ek het absoluut niks van dit gesien nie. Jy was, jy het niks, ons ben nie eens by grocery store, niks. Nee bro, absoluut fokkel. Nee, want ek is ook nou nie een moerse, maar wat cool was hierdie jaar is, hulle het soos die hele week basically een Black Friday gemaakt. So dit was cool, want ek het een paar t-shirts gaan koop, wat soos gewoonlik fucking 300 iets rand is, wat soos voor 125, so, en ek het een jean gekoop, en is eigenlijk maar al, ek het net basically een paar kleren gekoop, want mense kort ons maar altijd kleren. So toe ek dit gaan purge, en ek dan denk wat nog, Oké, maar dit kan ek nou nie vertel. Ek kan eindelijk een note maak hier. Want ek het nog iets cool om vir julle te vertel. Maar ja, ek weet nie, hierdie jaar was die hype vir Black Friday nie so wild geweest as wat het gewoonlik is. Gewoonlik krijg je 10 WhatsApps en sien op Facebook allemaal fucking hardloop oor mekaar en spring op iemand se kop en sulke goed. Dus gewoonlik wild, maar soos hierdie jaar, ek weet nie, ek dink meeste mense is ook maar een beetje gefok met COVID, want, of ek weet nie, met alles is die mekaar nou. So, ek kan eindelijk nie ons onthou laas jaar hoe dit was nie. Ek dan nie denk, laas jaar, Apple was ons laas jaar soos in lockdown gewees of iets toe dit gebeur het. Want ek kan nie onthou dat het, want hierdie jaar was dit nie een moerse story nie. Laas jaar, denk ek, was dit ook nie eindelijk een story gewees nie. Ek kan nie eindelijk onthou nie. Ek denk nie ons was laas jaar in lockdown tijdens Black Friday nie. Ja, en nou, denk ek, panic allemaal weer dat ons level 3 toe gaan gaan met December. So, ja, ongelukkig, ja, hierdie dit alles is so fucking die mekaar en gedus, maar ja, soos ek sê, ek het daarom een paar cool t-shirts gescoor, ek het een jean, my original plan was om vir my paar cool sneakers te kry en gedus, maar alles was op special, behalwe sneakers, en ek denk, dit was seker maar net op vrijdag gewees, want dis mis nou obviously Black Friday, so ek denk, toe hulle nou al die moerse specials gehad het, ek het nie myself in die winkels gesien nie, girl, want dit was ek is jammer. Ek like sneakers, ek like alles, ek like een lekker deal, maar ek like nie om my kop ingetrap te kry by een shop nie. So dis om ek het maar geavoid het. En ek wil net hierdie ook met julle deel. Ek denk ek het dit al genoem op vorige podcast nie. So gepraat van Black Friday, of ek weet nie eindelijk, dit is nie eindelijk een moerse cool segue nie, maar ek is deels van de groenvingers. Papa like nou van tuin maak en alles.
ek het altyd gedink tuinmaak is tos lame, ek het dit nooit gedoen nie en goeders. Nou, chom, as jy my soek is ek in die tuin. En ons het nie eens 'n moerse tuin waar ons bly nie. Soos half van die goed moet in potte wees en goed, want jy weet ons maar telnaas is ons nou maar deesdae nie moerse tuin vriendelik. Hulle taai maar soveel mense as wat hulle kan in 'n fucking sekere area in kramp en dan moet jy nou maar okay, maar ons is like, ek laat dit nou klink asof dit kak is waar ons bly. Maar soos deesdae is ek 'n fucking tuin. Ek het vandag weer potjies vol gemaak en plante geplant en dis is asof ek sekere plante like het. Dis net ek like maar net plante. Dit laat die plek net vir my lekkerder voel. Dit voel of daar meer lewe is en sulke goeters. So ek weet nie eintlik hoe ek hierdie nou opgebring het nie, maar as jy nou my wil nou ek's nou fucking nikotynmaker. So check uit, ek sal 'n bietjie op my Insta miskien 'n paar foto's van my moerse tuin maak of miskien moet ek 'n plant in die grond en plant en dit af. Maar die ding is, jylle gaan dink, ek is te cool. So, ek sal die maar skiep. Man, anyway, Appel, het jy al kersfeestboom opgeslaan? Nee, nog nie my bra. Ons slaan ons kersfeestboom normaalweg eerst die eerste naweek van December op. Is maar familie traditie. Okay. En soos doen jylle soos die deur en alles, of doen jylle net 'n boom? Nee, yes, my bra. Ons doen die hele fucking huis, maar ons hoe anders. Ja, ek like die. Ek like, soos festive season is die shit. Mens voel so lekker, alles, jy decorate alles, jy maak iets by die trappe op, jy draai om die handrailing en dit is net kwaai. Jy het een lekker, soos kersfees, boom, net alles is lekker. Alles, soos jy kom in die huis aan, is net liggies en blinkgoeders en die boom en fuck, hierdie jaar denk ek gaan die geskenke een bietjie minder wees, maar nog steeds, net die hele vibe is lekker. So ons gaan ook nou, ons gaan ook tientje in seker die nawek, dan gaan ons begin decorate, want ek weet nie, ek voel net die mens moet. Mens kan die mense wat soos het nie like nie, maar ek dink dis die shit. Mens moet het, mens maak het lekker vir jouself man, en soos die mense saam met wie jy bly en goeders, ons koop gewoonlik tot vir ons hondjies soos een lekker been of net iets, dat hulle ook saam kan celebrate en soos die weekies en alles. Ek weet, ek dink super lame soos ek nou vertel, maar as jy saam met mense is wat jy like, dan is het bevolk. Dan het allemaal net, jy eet lekker, jy keir lekker. Mense is net nice met mekaar. En dan krijg jy mense wat soos, dit is ongelukkig die sad deel ook van festive season is, soos baie mense raak heavy, depressed ook. Ek wil het dan nie te fucking damper maak nie, maar soos ons allemaal het gelukkig mense na weet hoe ons kan gaan En soos, dit is makkelijk vir ons om te sê hoe lekker dit is, maar jy sê niemand anders as Koene wat ongelukkig nie ander mense het nie. En nou, vooral met die travel bans en alle goeders, ja, dit is fucking moeilik. Ek dink maar aan die mense. So, hopelijk, ek weet nie eens eindelijk wat om te sê nie. Shout-out vir julle. Nie shout-out nie, so sterker vir julle. Ek weet, dit is makkelijk om net te sê, maar dit is maar moeilik vir so, kom ons gaan bykie in een paar current events in. Hoe laat julle die sound effect, hè? John, dit is befok. Oké, okay, so kom ons gaan, laat ons nou nie by te wille story begin. Laat ek net gaan hier kyk. Oké, okay, hier is net wille stories. Ongelukkig die nuus is maar fucking depressing. Deesdae is ek baie minder op nuus websites en kyk nuus en goeders, want ek is net gasvol, want ooral vir jy kyk, is net COVID, en jy sien net hoeveel mense is dood, en ek weet nie, dit is moeilik. Maar ja, ons begin by hierdie een. Apparently, ek weet nie of jylle Alex Baldwin ken nie. Ek het geweet wie hy is, maar soos, as jy sy gezicht sien, dan weet jy precies wie hy is. Hy was nou al soos op klomp movies gewees, en hy is gereeld op Saturday Night Live. Fuck. Ek weet nie hoekom ek Ryan so moes uitspreek nie, maar hy was so rukkie terug op 'n movie set gewees, en terwyl hulle nou soos 'n fake, of wat hy gedink het as 'n fake gun, vir hom gee, en toe skiet hy nou op 'n ongelukkige persoon. Ek dink, meeste mense het seker al van gehoor, maar toe skiet hy op 'n ongeluk, ek dink dit was een van die producers, of iemand wat op set werk. En dit was nou 'n hele story, want apparently, allemaal soek nou iemand om te blameer. So die mense het eerst gesê, soos ja, dalk het die gun van 'n ander movie set afgekom, of iemand het as prisse boele daar ingesit,
om hom nou te frame of wat ook al. Dis 'n hele de mekaar story. En toe nou, ek dink dit was gister, dat ek het gehoor nou die datum kyk. Ja, dit was gister gewees. Toe hy nou sy eerste soos full on legit interview gehad. En hy het nou apparently gesê, dis nou waar die meeste mense aangaan. Want ek dink hulle het die hele interview al release, want ek, jy weet mos hoe werk hulle records en maar soos 40 minute en dan elke dag release hulle net 3 minute om almal net te bly intrigued nou, of soos te laat kyk of inlog of wat ook al. Toe sê die bra nou, hy het apparently as hy die trigger getrek nie. So nou raak die conspiracy goed nou nog meer, soos hoe the fuck, soos as daar net een shot was en die persoon is dood, soos hoe, wat anders kon gebeur het. Ek meen as die persoon gaan nie net iets gebeur en dan precies wanneer die gunshot klap, iets, ek verstaan julle wat ek bedoel, ek weet ek kan dit nou nie lekker sê nie, maar soos dit maak nie sin nie. En toe, ek weet nie, so nou is die hele internet weer up in arms, maar soos vir my is dit net weer, soos, want apparently sue al die mense nou, want daar was apparently ander mense wat ook op die movie gewerk het, wat nou ook hom sue en die movie, of die production company en goed, want hulle sê dit was unsafe work environments en goed, maar nog steeds met 'n gun, ek meen, jy moet seker maak. Maar wat ek ook nie verstaan nie, is hoe gaan jy net, evenal as het 'n fake gun of iets, enige gun point jy nooit net na 'n persoon toe nie, soos, evenal as het 'n BB gun of wat ook al, jy gaan net net, oké, miskien as jy klein en fucked up is, maar soos, enige responsible persoon gaan nie net 'n gun, enige gun uitraak en na iemand sy gesig toe wys nie. So ek weet nie, hierdie story, ons sal maar seker nou sien nog verder deur die week wat gebeur, maar ek het net gevoel ek moes dit noem, want iets is, maak jy vir my daar sin nie. Soos, hoe die fok, jy gaan misschien net een pistool uittrek en iemand point nie, dit is, en nou, ongelukkig ook, is nou weer waar alles gepoliticized word, hy het ons nou altyd vir, met die Saturday Night Live, goed, as het hy altyd basically Trump kak gegee, en hy weet uit op social media, en goed, is Trump kak gegee, so nou, al die mense wat aan Trump se kant was, soos die aan die right, wens nou, hierdie is waar en goed is. Nou sê ek soos, hoe the fuck, daar is iemand dood, hoe the fuck wil jy nou hee, iemand moet nou net dood gaan, omdat hy nou nie met jouself te politiek stem nie. Soos, hoe the fuck, dit maak my so kwaad, want even soos met die vaccine en goed, alles is net fucking politics, en dan as jy iets sê, dan sê jy aan die, of wat ook al, is vir my net vertraag. Maar ja, fuck, die hele story. Ek weet, hier is nou een story wat my intrigue. En wat weird is, dat die mens nie eindelijk baie daarvan hoor nie. Want soos met gewoonlik al die kak nie, met al die kak nie, dis volop gewoonlik in die nies. Maar nou soos hierdie, dit is een van die grootste stories wat nou aangaan. Ek weet nie, allemaal ken seker vir Jeffrey Epstein. Hy is een fokker wat underage girls, ek traai het maar net op een mooie manier, soos, basically geryp het, daar is nie mooier woorde nie, en hy het hulle gegroom en goeders, en oor al die jare, soos daar is soveel groot name attached ook met hierdie, ek meen het, Prins Andrew, daar is nou nog klomp name wat uitgekom het, ek wil het nou, of allegedly, het al die name uitgekom, ek moet net seker maak ek cover my eie gat, maar daar het nou soveel klomp ander name uitgekom, wat ek nie nou gaan noem, ek sal maar eers wacht en kyk hoe gaan die trial, want soos ek nou vandag hier praat, was die eerste dag van die trial nou is voorbij. En sy is nou al in die tronk vir, ek dink, 2 jaar of iets. Want, oké, eers was Jeffrey Epstein tronk toe, as gevolg van al die goeders, en toe hy moes nou kamstig selfmoord gepleeg. Wat ons allemaal weet, die pot kak is. En hy het maar net met al die meest powerfulste mense, hulle het basically hulle child sex trafficking ring aan die gang gehad. Ek weet, ek klink nou soos die heavy conspiracy theories, maar hierdie is soos letterlik legit. En sy is nou op trial met haar involvement met alles, maar daar is een paar goed wat nie vir my sin maak nie. Soos daar was so, Rikkie, ek dink het was laas jaar, ja, die tyd gaan so vinnig, mens weet nie, maar ek dink het was laas jaar, toe daar is so documentary uitgekom op Netflix van Escaping, nee, daar is R. Kelly,
iets van, okay, iets van Epstein, maar oor sy hele story ingetest. Toen was daar nou witnesses en girls wat nou getestify, of nie getestify nie, maar wat hulle stories vertel het nou getestify. Maar nou, eweskielik, is hulle nie deel van die witnesses wat teen Ghislaine Maxwell gaan praat nie. So ek meen, hoe the fuck? Soos, jy het nou kans om jou story te vertel en seker te maak, die fuckers eindig in die tronk op, maar nou wil jy nie kooperate nie. Soos, dit maak ons nie sin nie. En ek meen, hierdie vrou, met die mense wat nou al gepraat het, ek meen, hulle het gesê, sy was, even, sy die mense obviously gegroom en getus, en sy seker gemaak, as Epstein sê, oké, okay, hy is nou recht vir hierdie girl, of die girl, of wat ook al, en sy seker gemaak, hulle gaan op, en, daar is iemand wat gesê, apparently was sy involved ook gewees met die stories. Nou is ek soos, soveel as moontlik mense moet oor hierdie praat, soos witnesses en goeders, om seker te maak, sy eindig in die fucking tronk vir altyd op. So nou, ek weet nie, en apparently, wacht, laat ek nou nie te diep in die rabbit hole gaan nie, want nie al die goeders kan confirm wat ek sê nie, maar ek is nogal heavy involved met die goed, maar ek meen, dit is een groot story, of nie involved nie, soos invested. Want, ek meen, soveel groot name, ek meen, even Bill Clinton, Trump, ek meen, daar is moerse name, en soos, ek weet nie, ek kan net nie glo, die story is nie groter as, soos ek weet allemaal fuck nou uit oor die nieuwe, fuck, wat is die variant van name? Apple, is het American of? Wacht, waarvan praat jy nou weer? Die nieuwe coronavirus? Dis die Omicron. American, ja. Ja, so allemaal fuck nou uit oor dit. En dan sê ek soos half soos, ja, dit is, dat is bykie willer goed om oor te worry. Ook, ek het nie eindelijk die fuck. Mens moet jou woorde so mooi kies, want jy kan jyself praat en dan dink mense jy is fucked up. Maar soos, ek weet nie, dit is net, ek sal hierdie case nou nog bykie volg en dan as ons nou weer episode kon, dan sal ek weer bykie verder praat oor. Maar dit is net soos, ek wil net hee, mense moet meer aandag gee aan dit, want dit is suf shit wat aangaan. En ek meen, dit is obviously nie die enigste ou met wat het die type goed doen nie. En ek weet nie, ek wens net mense kan nou en dan bykie oplet en ja, ek weet nie eindelijk wat om verder te sê, sonder om myself te laat kakelik. So kom ons gaan na die story, volgende story toe. Tesla het apparently, of Elon Musk, dit is actually nogal funny. Julle weet die Cybertruck wat hy gerelease het, toe, wacht, laat ek het gee, toe, het hy die Cybertruck gerelease, en toe gooi hulle mos die balle in die vensters, en wat alles was supposed om fucking shatterproof te wees, en toe kak alles. Oké, okay, hy daarom nie een duik gemaakt toe hulle met die hamer slaan nie. Dit was gewerkt, maar die vensters het gekak. Ek sê nog steeds, nee, ek kan nie imagine hoeveel mense gefired was die aand na die, wat die minuut, soos een fucking appel, wat is die woord wat ek soek, soos presentation. Ja, ek dink is een presentation. Ja, ja. Soos oor die Cybertruck nie, want toe kak al vensters goed, en die oud nie is hard gegooi nie, fuck. As het ek was, het ek die ding direct deur die alte vensters gegooi, en die oud die ding het basically gelat flip teen die ding, en toe kak al hele venster. Maar ek dink nog steeds, daar was een paar mense gefire die dag. Maar anyway, toet Elon nou, is soos een print-out van die Cybertruck, obviously sonder die wiele en goed is, nou soos die hele shape, maar toet het nou, toet het soos een flykie gemaakt. En ek het nou nie een prentje wat ek veel kan wees nie, maar soos julle gaan check net Tesla flykie of whistle of wat ook al. En toet het nou op sy site gesit, waar jy nou by Tesla kan koop vir $50 een. En hy is, maar Elon is nogal cool, wat ek like van hom is, hy is ook een rechte troll, hy weet hoe mense aan die gang te kry. Want toet hy nou die foto gepost, en toet hy nogal Apple to say, don't waste your money on that silly Apple cloth, buy our whistle instead. So, eindelijk was dit net al vir joke, maar toet apparently baie mense het gegloe, en toet wou hulle dit gaan koop het. Maar ek weet nie, ek like Elon, hy kan toch, een ding wat ek nog steeds sê, ek het besluit, ek wil iemand kry wat fucking Bitcoin en NFT's en al die goed ken, want, hoekom Bitcoin kan goed doen vir een maand? En tweet Elon Musk net iets, dan plam het alles, soos wat, besit hy nou Bitcoin, soos,
ek weet nie, ek het bietjie Bitcoin, maar ek verstaan het nie eindelijk so kwaai nie. NFT's is nog een hele fucking alles, ek verstaan nie. Ek weet nie wat die verskil tussen een screenshot is en een NFT, ek weet nie. En dan is die goed fucking miljoene rande, ek weet nie. Wacht, ek moet eindelijk gauw. Dit is eindelijk die verkeerde een, maar dit is net soos, het maak nie sin nie, want soos, hoe kan iets, okay, ek verstaan nie hele cryptocurrency en goed, ek verstaan het, maar ek verstaan nog steeds nie hoe alles val, of dalk val alles nie, as jy dalk weet, ek het te min. Maar soos, as hy iets tweet, dan effect dit alles. Soos, hoe the fuck? Wat, maak al die ander mense dan die saak nie, behalwe Elon Musk, soos, ek weet nie. Ek dink die beste ding is, ek moet iemand kry wat die shit ken. Maar, die ander ding ook is, jy al weet iemand gekry wat vir jou try Bitcoin verduidelik. Jy weet nog minder, na 10 minute wat jy na hulle luister, weet jy nog minder as wat jy geweet het. En dan is jy so, ek, en wat vir my altijd funny is, is ek doen diezelfde, as hulle vir jou try verduidelik, as jy so, o ja, nou maak het sin. En jy is soos, ja, nou verstaan, meanwhile weet jy nog fucking minder as wat jy geweet het, voor jy met die persoon gepraat het. So dit maak glad nie vir my sin nie. Ek weet soos, what the fuck, sê jy, soos dit maak nie sin nie. So ek dink dis maar die beste manier. Ek moet iemand hier kry wat ek direct kan vraag, sonder om te lees, want as jy met iemand praat, dan kan jy tenminste sê, maar hoe the fuck, hoekom? Soos wat, sê my hoekom dit gebeur, of hoekom dat gebeur. Want, ek weet nie, ek is net te bang om nog, soos, te add daarby, ek weet nie, dit is net, ek verstaan het nie, dit is, dalk is ek net te vertraag, dalk is ek nie with it nie, maar, ja, so gepraat van with it, hier is nou, ek weet nie wat jylle denk hier, Apple, het jy al gehoor van die metaverse? Dit klink so even volke bekend, maar ek sê waarop sy seker nie. Dit is, Mark Zuckerberg, wat nou sy eie, soos nieuwe Facebook ding los, met al jylle, wat noem jy dit, virtual reality type wereld? O ja, Facebook het mos hulle naam en al meta toe verander, maar dit alles lyk vir my maar even pretty fucking dom. Ja, nee, dit lyk vir my ook nie baie kwaai nie. Want soos, die idee is nou vir mense wat nou nog nie gehoor het nie, jy bly soos letterlijk in jou hele virtual wereld. En, hy, dit vertraai verduidelik, was so intro, of so, advertentie, soos een clip waar hy basically verduidelik nou, en dan loop hy rond, lyk soos een fucker robot, en goed as, en dan verduidelik hy nou vir jou hoe lekker die metaverse is, maar vir my lyk het glad nie lekker nie, en my ding is net soos, ek love technologie en innovation en alle goed is, maar hierdie is die deel waar ek dink dit te ver gaan raak, en die kak is obviously baie mense gaan het like, ek meen, ek is maar een boomer, soos ek dink hierdie is die verkeerde ding, want mense is klaar as gevolg van die pandemic bezig om people skills te verloor, interaction te verloor, soos mense kan nie meer interact nie, soos allemaal is bang, die en het COVID, dit en dat, en ek dink net hierdie gaan mense soos, ek meen imagine jy moet opstaan in die oggend, jy hoef nie eens te gaan shower nie, jy stel daar met jou vuil hol, jy het jou fucking ou boxer aan, en goed is, en dan sit jy net jou goggles aan, dan is jy nou in een suit en tie, en jy is nou op pad na een meeting toe, achter jou phone sit een fucking pong, jy is so sweet, want jy 3 dae laas jou shower gevang, maar in die videogame het jy nou al 6 keer geshower, jy het die beste parfum aan, en jy lyk super cool, jy het soos die coolste haircut, die fucking jack, soos dis een false sense of reality, wat ek nie dink goed gaan wees nie, soos, ek weet nie, ek is hierdie type shit, soos ek weet het begin nou stupid en is klein en goed, maar, wat ook al het begin, en ek meen Facebook is die grootste fucking, een van die grootste tech companies in die wereld, so hulle het obviously die means, soos hulle die resources, die alles om hierdie hele ding te push, en ek weet nie, ek is jammer, as hierdie ding gaan, soos ek sê, kan vlamvat of populair word of wat ook al, sien ek nie baie kwaai toekomst vir die rest van ons fucking human population nie, want imagine, jy gaan letterlijk net in die bank gaan sit, dan doen jy alles, okay, jy gaan seker dan, eventually, denk ek, mense gaan so sleg word, jy gaan een fucking bak hee, of een sakkie waarin jy pis, en jy sit nou aan, pong, meanwhile is jy soos die hot shit in jou metaverse, soos, ek weet nie, ek denk, genie nie, dit is goed nie, want
En evens is nou hierdie van die huiswerk ding af met COVID en goed, dis klaar. Ja, ek meen mense is besig om mal te raak en of nou nie almal nie, maar ek dink ek weet nie. Ek weet ek fucking klink net of ek kla en goed as hier, maar dit is vir my ek weet nie. Ek is bietjie nervous oor dit, maar soos ek sê alles is nou nog in die beginstadium, so dalk is dit cool, ons ek die fucking nommer 1 klein daar so en dan môre kom of volgende podcast praat ek soos metaverse. Kom aan. Verstaan jy, soos ek weet nie, dis net weird. Ek soos seker maar soos met alles, want soos toe die internet ook begin toe dink ek het al die soos die ouer generasie gedink, "Oh, okay, nee, hier gaan ons nou net." Soos ons imagine alles altyd erger, want ek meen onthou of ek kan nie eintlik onthou nie, maar in 2000 toe was dit mos what the fuck Y2K. So toe het almal gedink, "Nee, fuck, ons gaan 'n spaceship lewe." Ag, Jesus, ons het nou eers vir 'n jaar of twee elektriese karre. So ons is nog fucked up. So hopelik vat hierdie ding ook nog so 20 jaar voor daar actually iets gebeur. Maar ja, soos ek sê, ek sien moes aan vir dit nie, maar ons gaan maar check wat gebeur. Laat ek gecheck, laat ek gou 'n slukkie bier vang. Dan kyk ek gou, ek dink jy's nog een storie. En dan imagine met hierdie luister en ek maak sulke klanke en iemand kom net op daai klank aan in. Oké, okay, ja, hier is die laatste. Ek sien Plet Rage is weer gecancel. Ek was nog nooit eintlik bereid hier. Apple, het jy soos 'n moerse matriek jaar ding gehad? Ja, ja. O, is dit? Ja, ek was by Plet geweest. O, was jy by Rage geweest? Ja, ja, ek was by Plet Rage geweest. Ek was al vir 'n volle 10 dae. Is dit 10 dae? Ja, dis 10 dae. Jy kry 2 pakkette. Een vir 5 dae en een vir 10 dae. Ek was die volle 10 dae en ek het 10 kilos ligte teruggekom. Wat? Want het lyk lekker, ek gaan nie eens try maak asof het cool lyk. Nee, dit lyk lekker. En nou sien ek is nou weer gecancel en goed is, maar ek weet, ek verstaan nie, want hulle soos vaccination IDs gevra het en alles, maar nou het apparently deel van die organizers het COVID gekry en van die staff en goed is, so dis die hele fok op, was net COVID oral. Maar ek verstaan nou nie, hoekom hulle dan gecancel het, as meen, as jy vir vaccine ID's vraag, dan en mense is willing om te gaan, maak het eindelijk al sin dat hulle supposed is om aan te hou. Maar soos ek sê, met die hele vaccine ding, ek wil nie te lang hier op blij nie, want allemaal so opinies verskil en wat vir my net so van is, allemaal is so fucking ver links of ver rechts, weet het. Jy kan nie eens iets in die middel sê en dan jy nou, dan kak altyd jou sommer uit, dan fucking moet jy maar met jou hond gaan sit en praat. Ja, maar, okay, ek wil nie sê fuck COVID nie, ek bedoel net fuck, ek nou oor COVID. Maar ja, hier is nou my eerste solo cast wat ek nou gedoen het in die nieuwe studio. Wacht, waar is hy? Wacht, ek soek eindelijk die fucking handen klap. Nou, ja, maar, ek dink ek gaan bietjie meer van hierdie doen, want soos ek sê, ek en Apple het vroeger ook gepraat, soos wat het partykeer moeilik maak is met guests, soos baie keer dan sal hulle confirm 'n dag en dan moet ons weer skuif en sulke goeders. Soos ek sal nog steeds guests op hê, maar ek wil half soos meer 'n so tipe show hê, soos wat ek nou vandag gedoen het. Soos ek dink is cool, ek kan nog steeds lekker kak praat. Ons kan dit vroeg, ek weet net ons gaan ten minste baie meer consistent kan wees. En ek dink dit gaan cool wees vir ons almal, want dan kan ons lekker kak praat, ons kan fucking met mekaar chat soos oor die webs, oor die interwebs. Maar, ja, ek hoop julle het geniet. Laat weet wat julle gedink het. En asjeblief, gaan check uit. Mijn ding is my YouTube. Gaan check, gaan subscribe daar asjeblief. En ek is op Spotify, iTunes en dan alle andere plekke waar jy podcast kan kry. So, of wat ook al jy podcast luister, gaan subscribe daar asjeblief. Laat weet wat julle dink. Gaan gee ons 'n rating. En, ja, comment of stuur my message, wat ook al. Fuck, ek wil met julle interact. So laat weet my wat julle dink en ek hoop julle het enjoy. Peace.